Okay, hier is waar ons opgekom het. Papwiel net daar op daai lippie. Hoe gaat ons? Baie so. Nie standaard. Terug na standaard. Daai is eintlik die standaard. Hier is eintlik standaard. Dus waar ons nou moet af. Ek dink dit lyk erger as wat dit is. Hoop so. Daar is 'n riviertjie waarna hulle tot stilstand gaan kom. Ja, gaan nie manne, dit is reg. Ek moet by die pad uitkom. Hop, hop. Hier is 'n bietjie glad. Kyk. Draai breek aan. Ek sien. Right. Wat is er nou? Ek hoor iets. Oh, die standaardband lyk of hy sy werk doen. Geen probleem. Daar waar die pilot, rechtstreeks van Baraka. Wij trekken maar recht het mee. Zet dan de achterkant. Maak hulle asof hulle bang is. Glad nie bang nie. Die ou donut. Wat is hy?